Filippense saam met my Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. 'n Voorreg om vanmôre saam met jou te kuier. Vanmôre se tema: verskonings. Moenie kla nie. Ek lees vir jou uit Filippense 2 vers 14 en 15 vanmôre. Doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Mense om ons kla almal. Almal maak verskoning of het verskonings vir hulle optrede. Dis die gevolg van die of daai, of dis omdat, is nooit my skuld nie. En so aanvaar net niemand meer verantwoordelikheid vir hulle optrede nie. 'n Samelewing waar almal verskonings het en redes het vir hulle optrede. Hoor mooi wat ek vanmôre sê. Wanneer jy eers goed raak met verskonings, sal dit al wees waarmee jy sal goed wees. Verskonings. God se volk Israel het verstaan van murmurering. Hulle sit in ballingskap 400 jaar in Egipte en hulle murmureer. God kloof die Rooi See, lei hulle in die woestyn, elke dag vars manna in kwartels, maar hulle murmureer. Eers omdat daar nie vars water is nie. God gee water uit die rots, maar hulle murmureer. Dan soek hulle vleis, eie, prui, hulle bly murmureer. Psalm sê, God het hulle selfs gehoor murmureer in hulle tente. 'n Gees van kla. Doen alles wat jy doen asof vir God, sonder om verskonings te hê en te kla. Jy is lig en sout. Daarom kan ons nie soos die wêreld optree nie. Ons is anders. So as jy wil inpas by die wêreld, kla. Staan in die ry en kla. Of jy kan lig en sout wees en anders wees as die wêreld, met 'n koek in die ry staan. Wanneer my en jou omstandighede rof raak, kry die wêreld die kans om my dop te hou. Al hoe jy regtig weet wat in ons spons is deur om uit te druk. Hoe sal die wêreld weet wat regtig in ons is? Daarom wil ek hierdie gedeelte opsom vanmôre deur te sê, wanneer ons gedruk word, moenie kla nie. Mag die Here jou help in hierdie dag om anders te lyk as die ouens om jou. Sit 'n glimlag op jou gesig. God is op die troon. Môre kuier ons verder. Amen.